Hallo julle en welkom by vandag se oordenking. Dit was Charles Spurgeon wat gesê het, hy leer eerder een persoon om te bid as wat hy 10 mense leer om te preek. Nou, dis nogal 'n dapper ding om te sê, veral in ons dag met predikers op elke straathoek, veral die een genaamd sosiale media. Maar ek wil nogal met hom saamstem oor hierdie stelling. Daar is meer as ooit 'n behoefte aan gelowiges wat veel meer hulle harte voor God in gebed uitstort as om links en regs mense te Bybelbes met hulle opinies. Maar ek dink ook nog meer om eerder vir die mense te bid met wie ons verskil, van wie ons jy hou nie, en ja, selfs die mense wat vir ons leed of onreg aangedoen het. Want ek is daarvan oortuig dat elke keer wat ek en jy vir mense bid van wie ons jy hou nie, of met wie ons nie saamstem nie, of wie ons iets aangedoen het, jy weet, daai persoon by die werk, of daai persoon in die verkeer, elke keer wanneer ek en jy bid eerder as om hulle aan te val, wanneer ons bid vir hulle, verander God iets diep in ons harte, meer as wat hy die situasie verander, waarvoor ons bid. Jy sien, gebed is nie 'n transaksionele ervaring nie, maar eerder 'n verhoudingservaring. Dit is 'n verhoudingsgefokuste aktiwiteit en nie 'n transaksiegefokuste aktiwiteit nie. En wanneer jy bid, is dit 'n manier, dit is eintlik die manier om na God uit te reik en te vra, Here, verander my eeste. Here, deursoek my eeste. Deurgrond my eeste. Laat my hart en my oë na U verlang en nie afwyk van U nie. Karl Barth het op sy beurt gesê oor gebed, to clasp the hands in prayer is the beginning of an uprising against the disorder of this world. Dis by gebed waar 'n lewing begin. Dis by gebed waar ware lewenstransformasie begin. Dis by gebed waar God vir my en jou kom wys dat ook die disorder of the world in ons harte sit. En dis by gebed waar die Gees van God vir ons areas in ons lewens uitwys wat nog nie ten volle onder sy heerskappy is nie. Dawid, as hy praat in daai bekende Psalm 139, maak Dawid homself oop vir God se lig om op hom en diep in hom te skyn. Hy bid nie vir teen sy vyande nie. Hy vra nie vir God hier, waar is jy nie? Al wat hy doen is hy nooi God in die diepste van sy hart sodat hy 'n verhoudingservaring van God in gebed kan het, eerder as 'n transaksionele ervaring. Ek wil dit vir ons lees as hy sê in Psalm 139, 23 tot 24, sê hy, deursoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar nie enige sondige neiging by my is en lei my op die ewige pad. Kan jy hoor, die trant van die gebed is verhoudingstaal en nie transaksietaal nie? Gebede wat op verhouding gefokus is, kyk altyd eerste binne toe. Here, binne my, sken my, deurgrond my, sit my hart onder die vergrootglas en draai my fokus, my begeertes, my diepste longings, draai dit na U toe eerstens. Verwyder die dinge, die begeertes, die gedagtes, die gedragspatrone wat nie op die pad na ewige lewe lei nie. Verwyder dit van my. Die message vertaling sê dit so. Cross-examine and test me. Get a clear picture of what I'm about. And see for yourself whether I've done anything wrong. And then guide me on the road to eternal life. Alles in die gebed van Dawid hunker om meer en meer van die lewende God te ervaar in sy diepste menswees. Nou, Paulus ook in ons Efesiërs gebed vir die gemeente daar, sit hy in die tronk en dan skryf hy vir hulle die volgende woorde in Efesiërs 3 vers 19, hy sê, ek bid dat julle heeltemal met die volheid van God vervul word. Ek bid dat julle heeltemal met die volheid van God vervul word. Ek kan my net indink, Paulus sit in 'n tronk en sê, gemeente,
Ek bid dat jy met die volheid van God gevul word. Dierbaar is ek, ek weet nie van julle nie, maar ek begeer diep om met die volheid van God vervul te word, soos wat Paulus bid. Ek begeer om Paulus se gebed vir my en ook vir jou dit te maak, dat ek en jy altyd sal hunker na God, en nie net 'n bietjie van hom nie, die volheid van God. Dit beteken dat ons nie sal bang wees om hom toegang te gee tot die diepste kamers van ons harte nie, sodat hy ons kan deursoek. Want ek weet, hy wil in verhouding met ons leef, en elke keer wanneer hy die vergrootglas op ons plaas, wat hy ons sken, wat hy ons deurgrond, dit is om dieper in verhouding met jou te wees. Dit is nie om vir jou met 'n sweep te slaan nie. Hy wil in verhouding met ons leef en in verhouding met ons beweeg. Hy wil nie transaksioneel betrokke wees in ons stories nie. Hy wil met sy volheid betrokke wees in ons lewens. Mag jy in 'n oomblik soos die beleef dat God se volheid dit is daar vir jou. Jy het toegang tot die volheid van God, soos wat Paulus dit bid. Kom ek bid vir ons. Lewende Here, ek wil bid dat U ons harte en ons stories en ons uitkyk op U sal skuif van 'n transaksionele ervaring tot na 'n verhoudingservaring. Bo dit alles, Here, wil ek bid in die naam van Jesus dat ons 'n begeerte, 'n hongerte sal hê om die volheid van God mee vervul te word, soos wat Paulus dit bid. In Jesus se groot naam. Amen.